Roepmanne maak mense wakker om te gaan werk. Ons roepman se naam is Joan. Hy het 'n boek waarin al die skoolwerkers se name in geskryf staan en hoe laat hulle moet inval. Wat is onskuld nou eintlik, ouma? Onskuld is iets wat jy eers leer ken as jy dit kwyt is. Wat help dit om as hierdit? Ek weet nie. Heere, ons vra u seën met die gebruik van die gawe met danksegging. Seën op die hande wat dit voorberei het. Amen. Jimas, hoeveel keer moet ek nog vir jou sê? Lewe is nie 'n storie nie. Ons is besig om ons kinders te verniet. Jimas! Mooi, hè? Baie. Is jou nou? Rarig. Oh, dis goed. Dis tyd dat hy die regte lewe leer ken. Ons kinders weet te veel van die regte lewe af. Four people around the table and no one says a word. If you don't celebrate life, you invite a dark cloud into your family. Waar was jy? Jy moet eers glo.